Carla, ek is baie bang. Ek staan nou met hierdie vinkel en ek wil dit so graag bygooi. Kan ek nou al? Jy kan maar bygooi. Kool is eind. Moet nou nog 'n bietjie gaan. Ek het nog nooit vars vinkel geëet nie, het jy al? Nee, ek het dit ook nog nooit geëet. Interessant is om dit te proe. Ja, vals om met kool. Kool, ja.